naam is Isaac Manuel Shamea en ik dien wat ik beweeg van de gemeente over 5 weken. We hebben Noord de gemeente. Ik zei baie dankie. Dominee Amon Pietres van Mageti Duin, Lepo Noord gemeente. Ik is dominee hier in Mageti. Niet net in Mageti nie, dat is die plek wat ons bietjie uitgaan ook, wat ek uitgaan in die evangelie gee. En ek sê ook baie dankie vir die geld wat Windhoek Oos vir ons geskenk is. Baie dankie vir dit sal ons werk ook maklik maak. Nog die ander werke van die evangelie wat ons moet uitdra. Soos dit maak vir ons nou ook maklik om die evangelie wat ons hierdie 18de tot die 23ste, dit maak vir ons baie maklik vir die vervoer en die kos. Dit help ons om evangelie uit te dra vir ander plekke. Ons gaan begin by Noude, Quatrera, tot en Omega en ander plekke daar rond. Ja, hierdie beplanning is de eerste keer omdat van begin ons was nog een beetje zeker. Maar die Heer zelf nou maakt voor ons ook een beetje hoop dat die evangelie, ik kan niet meer dan 20 jaar in de plek staan. Die Heer praat met ons, laat ons kan ook een beetje bewegen om te wijzen wat die Heer voor ons gaat doen. Die Heer wil dat die gave wat ons gegeven, dat kan ook die voor andere broeders wat nog niet voor ons kennen elkaar en ons kan ook verhalen een beetje helpen. Die mensen ons kennen nou niet, hulle sit, baie van hulle sit in die bos wat hulle ook niet die boodskap kry. Ons moet hulle ook hierdie oor die geboorte van Jesus Christus, wat is die belangrikste, of hoekom hou die mense Kersfees? Baie mense, hulle dink is net die dag wat hulle geniet, maar is nie so nie, dit gaan oor Jesus Christus, God wat sy seun vir ons gegee het, en vir ons verlos van die sonde en die, hoe kan ek sê, die magte van Satan ook. God wat ons so baie lief was en vir sy enigste seun gegee het, laat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe gaan kry, nie verlore gaan. Dit is die goeie nuus oor Jesus Christus. Ja, die beplanning is ons maak altijd elke jaar. Ons doen van die Kersfeest voor de kinders, om te weten wie hierdie kind van God is. Jezus, hoe heeft dit geboren? Ons altijd elke jaar, ons dit gaan doen om zo'n concert. En zo doen het voor de kinderen niet. Om mensen ook gaan verstaan hoe hierdie Jezus op aarde gekomen. Dan maak ik daar concerten voor kinderen en grote mensen wat ik kan mooi verstaan. Wat ik kom doen hier, Jezus, hoe dit is geboren, wat er is voor dat plek. Dan ons leren onze mensen dat ik kan mooi duidelijk dat Jezus het niet geboren voor net die rijke mensen of belangrijke mensen, maar hij heeft gekomen voor de arme mensen. En waar hij geboren ook is in de arme plekken. Hij is een koning van de konings. Maar hij heeft komen bewijs dat hij heeft voor onze zonders komen sterven of komen voor ons verlos. En hij heeft vele plekken geboren, net om te zeggen, die zijn wat hij wees is de zonde. Waar Jezus komt voor ons komen eten om te komen voor ons red. Daarom heeft hij gekomen slaap in plekken van beesten, bokken. Dat denk ik zo stenk ook zonde voor God. Dat hij heeft zelf gekomen daar bij dat stenkplek om die goede van mijn kant uit te trekken of oplossen. Golf is het bolletje wat strand daar bij de gras en hete gaatjes is een mooie sport, maar als we nog niet daaronder vinden, hoe ze maken daar goed, maar voor grote mensen wat die geoefend is baie lekker, baie mooi lekker. Ja, ik zou baie waarderen ook voor de broeders wat die in Windhoek gespeeld die golf. Ons sê baie dankie. Ons baie waarderen voor jullie en die Here moet die vir julle seën. Ja, maar ook ooit dat jy koi kong kain dawa
Kukai, Kawa Kagyai, Toke Tamati Bacon. Amen.